Vrienden, ons is bij ons 82ste koffietijdgeleentheid en is lekker om elke ochtend so saam met jou te kuier. Nou, grafskrifte kan baie interessant wees. Met andere woorden, die goed wat boe op die grafstenen staan. Die is daar veras die meeste mense, hulle, so een mens gaan dit al minder sien, maar daar is nog baie grafstenen wat baie interessante inlichting het. En het lyk gewoonlik dat wanneer daar iets staan op die grafsteen, dan sê dit iets van die oorledene. So vind die mens by die Faroes, het hulle baie geskryf. Daar was een hele grafkamer gewees en op al die mure het dan inlichting oor hierdie Faroe gestaan. Bijvoorbeeld hoeveel vrouwens hy gehad het, hoeveel oorwinnings hy gehad het. Natuurlijk al die goeie goed wat op baie mure uitgekerf is, gewoonlik op die grafstene. Nou daar is baie interessante bewoordings wat een mens kry. So lees ek bijvoorbeeld, I did it my way. En met die manier wil hulle eintlik sê, hierdie was nou nogal een sterk karakter, en die persoon het besluit, hy doen alles soos wat hy dit graag wil hê of sy. Nog iets wat bietjie sagter is, is rus en vrede. Ek lees iemand het selfs geskryf, 4 dogters groot gemaak met 1 badkamer, en selfs daar was vrede in die huis. Ek kan nie dink dat die mens dit op jou grafsteen skryf nie, maar blykbaar het die persoon, en dan die interessante een is, Here lies John Heast, pardon me for not rising. Dit kan interessant wees. Nou Paulus het een baie interessante CV gehad. Hy het een groot CV gehad. Hy sê daar in Filippense 3, hy sê ek is op die 8ste dag as ek besny. Ek was een Israeliet, ek was een echte Hebreër gewees, ek was een Fariseer gewees, ek was een navolger van die Christene gewees. Hy sê ek was onberispelik in die nakoming van die wet. Maar al hierdie dinge het ek as waardeloos geag. Want daar is net een ding wat vir my belangrik is, sê Paulus, en dit is om Christus te ken. En op grond van dit, denk ek sou Paulus se grafskrif dalk die volgende gewees het. In Filippense 1 vers 21 staan daar, ek wil ook nou, soos nog altyd, met vrymoedigheid, deur my hele wese Christus verheerlik, in lewe en in sterwe. Want om te lewe is vir my Christus, en om te sterwe is vir my 'n wins. Ek dink Paulus het daar geskryf het, om te lewe is vir my Christus, en om te sterwe is vir my 'n wins. En nou is dit so, hy gaan dan verder en in vers 27 sê hy, maar die belangrikste is dat julle lewe in ooreenstemming moet wees met die evangelie van Jesus Christus. Nou weet ek is 'n ernstige ding, en dit vat dalk nie so lekker in jou koffie wat jy vanoggend drink nie, maar ek dink ek en jy moet toch vra, terwyl ons hierdie koffie drink, wat gaan op jou en my grafsteen staan? Sal daar staan, ons het die Here geken. Ek sien jou môre.